7 dagen tijd om een nieuwe pakje op te maken. Of een oude nieuwe pakje. Hierdie is, ek het klaar die box uitgehaal, hierdie is die tweede deel van my RM Diamond Dots pakje, wat ons al een gedeelte opgemaak het. Ek het die pakje moes die 15 januari bestel en die 11 januari gekry. So hy leel het ek hier by my. So, kom ons maak die laatste deel op. Kom ons begin sommer met die boek. Ek love moes hierdie boek. En ek moet sê, ek gebruik hulle. Ek weet, ek het die hele paar van hulle, maar ek gebruik hulle allemaal. So. Okay, ons krijg saam met hom ook ons groen skingboordjie, ons pink pen, wax en dit lyk my nou 3 sakkies, bargain. Dan het ons dots. En hierdie is ons boek. Dit is baie mooi, ek is mal oor die patrone. En soos julle kan sien, word daar baie gedaad op die boek, verstaan? Ja, ek hou daarvan dat die spasie vol dots is. En haar boeke, kom ons allemaal met die linkies, wat ek van hou. Is regtig baie lekker boeke. En ek hou van die, hierdie gaan later aan weg. Dit sal sien soos wat die skingboordjie, ek hoop nou julle kan sien, sien julle daar? Hierdie skingboordjie soos 'n merk, maar dit gaan later aan weg. Dit is maar nou die verpakking, mens kan nou niks daarin doen nie. En ja, dit is soos 'n fake leer. Dit is baie sag, dit is baie lekker. En julle weet mos, ek seal nie my boeke nie. Ek trek van daai A5 boekcovers oor, aan dik plastiek. So, kom ons kyk. Hy het, lyk het my, 10 verskillende kleure. Kom ons kyk. Wat het hy? Kyk. So mooi. Sien my so champagne-rige kleur. Ja. En die mooi groen ronde dots. Groot is. Dan heb je die rode, wat ook dezelfde grootte is. En hier die teardrops. Met dus die kleur. Dit lyk asof hy 'n IB laagie oor het. Ja. En dan, hierdie is die, nee, hierdie is die saaikie vorm. Hierdie is die teardrops. Sorry julle. Ook moet soos 'n IB laagie oor. En dan die gewone kleerkristal, wat vir my soos glasstukkies lyk. En dan die rooi, ek is mal oor die rooi. Dit is een verskriklike mooi aqua groen blauw kleer. Dit is maar so mooi kleer. En dan pers, mooi lyk hulle. En die geel, ek hou van die geelkristal. Dit lyk ons asof het gloei. Ja, ok, so dit is baie mooi kleer, hè. Ek het dit gaan mele. Ok, dan sit ons om hier in. En weet ons, hy is gebare. So daar is nummer 1. Ons doet so met die boeken klaar. En so die klaar. Schrik nummer 2, krijg ons ook. Selfde, pink pen, skingboordjie, paar sakkies en wax. Oeh, hier is interessante dots, hè. Ok. En dis die ene lyk. Sien, hy het groter dots in. Lyk soos 'n blom. Is baie mooi. Ook met die lyne in die binnenkant. En die mooi sagte cover. Is iets wat. Kom ons kyk. Nou, ons interessante dots. Ok. Sit hom. Sit hier. Nie kyk hier. Hulle het 11. Ok, hier is nummer 9. Ok, ja, so hy het 11 verskillendes in. En kyk net hier so. Kyk hoe mooi is dit. Ek denk ek het al dit gehad nie. O, hy is soos een grof boop. Amper is of jy die stikkies kan vol. O, dit is verskrikkelijk mooi. Het jylle al dit gehad? Wauw, ek hoop ek kry op extras.
Ok, dus kijk wat dit is nog, waar is nummer 1? Kijk, zit hier hierdie groterige champagne kleur. En dit is een mooi blauw. Ja, dit is wel mooi. En een mooi groen. Hy is dit daar vir julle. Ja, en hy het pareltjies. En hierdie groote rondes met die IB laagie oor. Oeh, kyk hierso. Ons het een van hom nodig, maar ons het twee gekry. Kyk hierdie mooi groen, hy is groot. En hy het ons op. My sirene moet natuurlijk allemaal onderste boel leem, ook hy is allemaal driekies. So een rooi teerdrap, maar groterig in het, is baie mooi. Het is diezelfde grootte en een mooi groen. Dat is die gewone kleerkristal en dan hier weer die geel, so mooi is. Kou so daarvan. Oef, ok, hier is baie mooi kleer in. Mal oor die ene. Dit is so mooi. Ok, dan sê daar die mykie en dan die laaste boek. Wat lekker is, is ek het al baie van, excuse toch jylle, ek het al baie van die boeken weggegeef, soos vir een persentje ook. Dit is een baie lekker persent om vir iemand te geef. Ook een pen, skimboordje, wax en sakkies. Ok, ons dat. En hierdie enekie het ook vir my een mooie patroon. Sien jylle, hy het ook baie wat jy gaan dat. Hou daarvan. Ja. Selfde boek met lijntjies. En lekker sachte cover. Ok. Ons kyk. Hoeveel kleer het hy? Daar is nummer 1 uit op 10. Ok. Oh, en hy het ook van hierdie champagne grotere gedaads. En dan het hy pareltjies. En dan het hy groter perels. En een baie groot perel. Ons kyk vir ons om so. Hy is weer so wat. Sien, hy gaan daar in die middel kom. En dat is, oe, hierdie slivers. Ek hou so van hulle. En hulle is blauw. Maar het lyk asof hulle soos een IB laagie oor het. Sien julle, dit is baie mooi. O, en dan weer van hierdie. Ek het al van die gehad, maar hulle is so mooi. Sien, hulle het ook een laagie oor. Dit is so mooi. Dan doen ons die keerdraps, weer die keer met die laagie, die IB laagie. Dan het ons blauw en geel en die keer. Oh, dit is goed. Wat is mooi, love it. Kijk. Ok, so daai is ons mooi boeken. Klaar, dan het ek twee dots. Ons kyk hier die ene. Dit is een ronde dots. Ons skrym het om ook, ons skrym het om ook. Een paar sakkies, groen skimboordjie, pen en wax. Ons het al baie sakkies gekry in hierdie ene. En daar is ons print. Julle mooi sien. En die kaartsmis, bykie, kom ons al sy plastic af. Dit is hierdie, ek dink is poppies, nee, ja, is poppy flowers. Dit is vir my so mooi. Hoe lyk het asof hy nog te veel lig het? Wacht, ek gaan my blind so bykie opstel, ek gaan aan julle. Doukie, dit lyk hy maar een bykie beter. Maar, ja, dit is vir my so mooi. Ek hou so van die pink. Ja, ek dink hy gaan mooi uitkom. Ons het net sy plastic terug.
sy print lyk vir my heel duidelik. Voor alles ek kyk hieronder, by die donker kleure. Ja, ek kan dit duidelik sien. Ek kyk hoe veel ek kan wys. Sien? Ek dink mens kan baie duidelik die donker kleure sien. Ek dink nie mens gaan 'n probleem hê so nie. Ja, ek het gesê dit is 40 by 50, né? Maar ons weet mos nou hy gaan kleiner wees. Kom ons kyk. Ja, hy is 33 by 44. Ok. So hy het 'n redelike reintjie. Maar ek dink nog steeds hy gaan mooi uitkom. Kom is my kamera om nie. Ek gaan toch my kamera so baie skeef. Ok. Kom ons kyk. Sy legend, hy het DMC kodes by. Hy het 26 kleure. Sy simbole is alfabet en so paar nommerkies. Nie baie nommerkies nie. Dis hoofletterkies en kleinlettertjies basis, 'n kombinasie. Hierso is nie vir my, ek is hier so kyk, daar lyk nie vir my asof daar simbole is wat 'n mens gaan mee weet die mekaar raak wat vir my dieselfde is nie. Hulle lyk vir my ja, lyk nou lekker simbole. OK. Kom ons kyk na sy dat. Dat is een mooie pinkkant ons hier. En groene. Ok, daar is een. Ok, ja, hy is ook van die wat die mekaar is op die strengtie. Soos hier is nummer 1, hier is nummer 14, nummer 22, hier is nummer 2. So. Kom ons kyk hier 26 is. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, ok. Ok, kom ons kyk ons kleure. Hier is 154, ne, maar dit lyk vir my so perserige kleur. Hierdie ene. En dit is bruine. Hierdie is 22 3371. Ja. En dan is een mooi pink paars en bruin. Ja, en pink blauw, donkergroen, nog een mooi pink. Hier is een rooi, hier is een maroonerige rooi, nog pink, nog pink. Hier is grijs, ja, grijs, so aquagroen kleur. Die lyk ook my na donker grijs. En nog een pink, en nog een pink. En nog een pink, baie lichte pink. Ek hoor so op die groene. En die is soos een, ook soos een kaakie groen. En pink. En hier is ook een donker rooi. En nog een pink. En een wit. Wanneer is pink? Baba pink. Hier is soos een vuil baba pink en hier is soos een baba pink. Hy sê baie lig op die kamera. Ok, dit is baie mooie kleure. Ek hou daarvan. Die toukie. Springkie in die boks. Dit is dus voor om in die een kant. En dan, ons laaste eentjie. Kom ons kyk.
kom nou. Ek kan eigenlijk een soort van nie meer onthou. Wat die in was, want dit is nogal so'n tydjie terug, wat ek hierdie bestel het. En ek het die gekykie, want dit moet vir my ook een verrassing wees. So. Dit raai omgegaan. Ok, ons krijg sy hand om ook. Skimboordjie, pen, wax en een paar sakkies. Soos ons dat, soos ook ronde dat. En dit is die eniekie. Dit is een skoenlapper. Maar dit is vir my so mooi. Dit is die kleere wat het vir my mooi maak. Ek is mal oor die kleere. As ek kyk, ons wil ons een papiertjie so, dan kyk, dit is stikkie. Sien jylle, dit is so mooi, soos die skoenlapper. Hier in die blauwe gedeelte. Dis bitter mooi. En weer eens, sy symbole, selfs op die donkerblauw nie so hard, is baie duidelik, want hulle het wit symbole op die swart gebruik. Weet wie donker. En dit help nogals baie. Kyk. Ek het hierdie ook mooi. Kijk, kom ons kyk of ek vir julle help hier so by die donker gedeelte kan wees. By die print. Ek kan hom nou so optel. Sien julle, kop hy focus. Maar ek dink dit is duidelik genoeg. Jy sal hom definitief kan doen. Ek dink hy gaan baie lekker daar. Ek dink so. Hy gaan stikke hee wat jy blokke het van selfde kleere, maar gaan jy ook stikkies hee wat daar, weet ek jy, paar keer gaan van kleer verander. Ek hou daarvan. En dit is ook een 40 by 50. Kom ons kyk. Of hy ook een 33 by 44 gaan wees, ne? Ja, hy is ook 33 by het hy hierdie hobbelkies wat ja, by 44 ok maar ek dink nog steeds hy gaan mooi lyk ja ons kyk wat veel het ek sien daar soos die oorspronkelike prentjie. Dit is so'n abstracte skoenlapper. Ok, hy het 26 kleere, ne? Sy symbole lyk vir my nou, ja, is basis die selfde as die ander ene. Ons gaan definitief hier probleem hee met sy symbole nie. Sien julle? Ek dink hulle is ok, hierso is nie vir my, selfs ek kyk nie hierso by die donker kleere, wat het betek hier moeilik is, is een mens symbole het wat soort van die selfde lyk, maar hierso is nie, is een klein letterkie A, is die hoofletter E, hoofletter G, klein letterkie B, verstaan, so hier is nie iets wat die selfde lyk wat jy gaan mee sikkel nie. Ek hou daarvan, ok. Kom ons kyk na sy mooie kleere. Baie sakkies, ok, sy ook die mekaar. Ja. Ok, so doen dit is 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ok. Kijk die mooie donkerblauw, leidieblauw. En die felbobbabie. En een lichte blauw. En een bykie donkerder blauw. En dit is een baie donker pers. Is die DMC kode is hier op. 550. Is dit 550? Ons kyk gauw gauw. Is nummer 8. Ja, 550. Ok, is pers.
En dat is blauw. En zo. Ja. Als ik zo opkijk naar die camera, lijkt het mijn peach. Maar dit is niet. Dit is een bruinerige oranje peach kleur. Ah, het is 403. Dan het is zo'n blauw pers kleur. En een grijs. En nog een blauw. En dat is een mooi pers. Die twee keren lekker maar nou bij dezelfde. Maar hierdie ene is net een beetje donkerder as die ene, sien julle. Spies toch. En een donker pink. En nog een pers. Nog een soort peacherige kleur. En groen. Pink. Donker pers. Blauw. Ook een baie lichte pink. Grijs. Deze is zwart, die pink, ja. Nog een blauw. Nog een pink. Wat is dit? 3, 3, 7, 1. En dan een lichte bruin. Oké, dit is baie mooi kleur, julle. Kijk maar dan. Super mooi. Mooie happy kleren. Kijk dan. Very nice. Oké. So, dit is dan naar die einde van hierdie pakkie. Van Arie Diamond Dots. Oeh, die los dat. Toma. Zet hem daar. Ja, dit was die laatste van die box. Hier staan er nog een box van hulle af. Plus nog een box van iemand anders af. Plus 3. Jullie zullen eventueel allemaal van hulle sien. So, ja, jullie moet onthou, Mariska het moest nie een website nie, so, ek sal weer die Facebookbladsy onder link, dan kan jullie daar deurvaar. Op haar Facebookbladsy is haar selfoonnummer, die like haar WhatsApp, en wat ek gewoonlik doen, is ek sê van, jy stuur daar vir my weer jou goedkies, en dan stuur sy vir my honderde voetekies. Maar ja, jylle kan op haar WhatsApp, ach, op haar Facebook groep loop kyk ook, sy post daar al goedkies wat sy het. Kan jylle haar net laat weet, is daar iets van jylle belangstel. So, ja, jylle moet, lekker dat, en een lekker kraaf, en dan sien ek jylle in die volgende video. Bye bye!